Goeiedag. 7 Julie en so 'n bietjie update oor die refugee getalle wat ingekom het so ver. So nou die getalle wat ek nou gaan gee kom van, dat ek net die ding skuif hier. Die getalle wat ek nou gee kom van Oktober laas jaar. Met ander woorde hierdie finansiële jaar. So dis nie van die begin af nie. Ek praat nou net van die Oktober laas jaar tot nou toe. En ons weet die eerste hele Oktober tot die helfte van November het niemand ingekom nie. Want daar was 'n government shutdown en daar was weer 'n shutdown gewees van mense op vakansie, jy weet, hier van middel Desember af tot vroeg in Januarie. En later nog is government shutdown for a little bit. Maar hier is die results nou. So ver trek ons nou by 7727 Suid-Afrikaanse refugees wat in die program gekom het van 1 Oktober laas jaar af of uit van middel November laas jaar af. As ek so kyk na die getalle gou-gou wie het bygekom. Alabama het 4 bygekry en daarby Alaska is nog steeds net die oorspronklike 4 wat in Desember daar aangekom het. Daar het nog niemand bygekom nie. Arizona staan op 111, hulle het 13 bygekry. So vir die maand, vir Junie maand, het 1062 bygekom. My maand was stil, net 599. Maar in Junie maand 1062 bygekom. So as ek kyk, Arkansas het 14 bygekry, Californië het 89 bygekry. Hulle staan nou op 559 en 41 op Colorado wat op 242 staan. Wat ek sien, Connecticut het 9 bygekry. Hulle staan op 89. Delaware nog steeds net die 2 wat hulle het. Hulle het niks bygekry nie. Florida het 100 gekry laas maand. Staan op 581. En Georgia 34, 158. Idaho staan op 110. Hulle het sê 16 bygekry en 205 in Illinois met 23 bygekom het. Indiana 78. Op die oomblik die totaal. Iowa is nogal, dis waar die eerstes van die eerstes heen gegaan het. Hulle staan nou op 212. Hulle het 14 bygekry. So hulle kry nie so baie elke maand by soos wat die ander. Dis alhoewel dit een van die oorspronklike state was. Kansas het een ou bygekry. Staan op 49. In Kentucky is daar al 132, 9 bygekom. Meeste van hulle of 'n klomp van hulle is hier net noord van ons by Bowling Green. Louisiana staan op 17, hulle het 7 bygekry en Maine daar bo noordoos, hulle is op 37 op die oomblik, 2 by. Maryland 188. Dis 23 bygekom, is meeste mense daar naby Detroit omgewing. Massachusetts staan op 229, 35 extras en Michigan met 31 extras op 305. 74 totaal in Minnesota, hulle het net 9 bygekry en dan Mississippi sit op 5 op die oomblik, hulle het daarom 2 bygekry by die ander 3. En by Missouri is daar nou 117 met hulle 18 bykomendes. Montana stil 37, hulle het 4 gekry en dan 86 totaal in Nebraska met 16 wat bygekom het en 107 in Nevada waar die totaal is met hulle 17 wat bygekom het. New Hampshire 9 bygekry, sit op 66 en New Jersey op 64, hulle het 7 bygekry. 28 is die totaal daar in New Mexico, een ou bygekom. New York het nou al 337, hulle het 57 bygekry en 272 is North Carolina met 24 extras. 115 in North Dakota, hulle het 18 gekry en 326 in Ohio, 48 bygekom. Ohio, ek sal later praat oor Ohio. Dis 'n staat wat van hulle om by hulle bestuurslisensie te kry gaan jou 'n ruk vat en 'n paar rand kos. Oklahoma het 243 in totaal met 42 wat bygekom het en 145 in Oregon met hulle 19 wat bygekom het. Pennsylvania staan op 126. Rhode Island het niks bygekry nie, hulle staan op 50. South Carolina staan op 226 met 10 extras en South Dakota staan op 55. Tennessee, ons trek op by 120. 28 bygekom. En dis nou sonder die mense wat geoutmigrate het hiernatoe. Dis mense wat oorspronklik hier aangekom het. 956 daar in Texas op die oomblik. 139 bygekom. So hulle is by verre die grootste inname is by Texas. Daar staan 900, daar's amper 1000 nou daar. Utah 73 op die oomblik is die totaal met 3 wat bygekom het en 50 daar in Vermont is die totaal en Virginia is 197, hulle het 25 bygekry en Washington State toe bo Noordwes 205 en 224 is hulle totaal, hulle het 26 bygekry. West Virginia staan nog steeds net op 8, hulle het niks bygekry nie. En Wisconsin staan op 233, hulle het 26 bygekry en Wyoming staan nog net op 7, niks bygekry nie. Dis die getalle vir sover. Kom ons kyk die groot getalle: 224 in Washington State, 956 in Texas is die grootste een. 226 in South Carolina, 243 in Oklahoma, 326 in Ohio, 272 in North Carolina en 337 in New York. Waar is nog groot getalle wat ek sien? 305 in Michigan en 229 in Massachusetts. 205 daar in Illinois. 581 in Florida. 212 in Iowa en 239 in Colorado en in California 559. So dis die plekke met die groot getalle, dis nou almal se name nou genoem en plekke. So as jy nog kom, dan weet jy waar kan jy hoeveel mense al in jou omgewing is wat jou kan help nogal met idees en planne en goeders. Hoop hierdie getalle help die mense. Geniet die dag verder. Cheers.